Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenkings op hierdie Vrydagoggend. Vanoggend lees ons Psalm 119, maar ons lees net die eerste 8 verse. Ons gaan nie die hele Psalm lees nie. En dit is in aansluiting by wat ons gister gelees het uit Psalm 118. Gelukkig is mense wie se lewenspad onberispelik is en wat na die wet en wat die wet van die Here volg. Gelukkig is hulle wat hou by sy bepalings, wat hom met hulle hele hart soek, wat ook nie onreg pleeg nie, maar net sy paaie volg. U het self u opdrag te gegee, sodat mense dit noukeurig sal nakom. Ag, was my lewenspaaie maar standvastig, sodat ek die voorskrifte kon nakom, dan sal ek nie beskaam staan, terwyl ek op al u bevele let nie. Ek prys u met opregte hart, terwyl ek u regverdige beslissings bestudeer. U voorskrifte sal ek nakom, moet my tog nooit in die steek laat nie. Liefdes, hoe het jy die nuwe jaar gevier? Nou sal ons kan sê, maar dit is al die 10de Februarie vandag. Maar gister het ons Jesus as die paaslam gevier in ons oordenking van Psalm 118. En in Bybelse tye het die Pasga Israel se nuwe jaar, se nuwe begin gevier. Ja, Jesus as paaslam maak ons vry van Satan se beheer, net soos wat Israel vrygemaak is of onder die slavernij van Farao ontsnap het. Toe Israel Egypte verlaat het, het die Heere God hulle na die berg Sinai gebring, om hulle te onderrig oor hulle nuwe lewe saam met God. En net so is Psalm 119 'n berg Sinai ervaring, om ons nuwe verhouding met God te kom waardeer. Ja, die wêreld smag na die goeie lewe, die goeie lewe van duur speelgoed en ryk nageregte en opwindende vakansies. Maar wanneer Psalm 119 begin, dan wil ek amper sê die Here wil ons aptyd kom herbedraad. Ja, herbedraad jou aptyd deur Psalm 119 vers 1 tot 3 te lees. Ja, want daar is behoeftes en daar is drange en ons moet ons drange herbedraad na God. Want dit is vir die beste lewe ooit. In Psalm 119 vers 2, die laaste deel, staan daar, wat hom met hulle hele hart soek. Verskoon tog, en dit moet ons fokus wees. Want wanneer ons die Here met ons hele hart soek, is daar 'n impak in ons lewe. Ek wil sê 'n drieërlei impak. In die eerste plek, hierdie psalmdigter, wanneer sy hart begeerte na God is, maak dit hom opgewonde om God se wil te doen. Vir die psalmdigter is reg en verkeerd 'n kwessie. Dis 'n kwessie van verhouding, nie 'n kwessie van beperking nie. Wanneer hy in Psalm 119 vers 4 tot 6 praat, dan voel ons sy passie. Hy waardeer God so baie dat hy in een krimp oor die skande om God se liefde te leer te stel. Die tweede impak van hierdie herbedrading is 'n hartsdrang na God. En dit laat by die psalmdigter gefokuste belangstelling in God se wysheid ontvlam. Ja, die skrywer kom en hy verwag om die glans van God se verstand te ontdek deur sy diepgaande reël, sy diepgaande besluite te ondersoek. Ek wil amper sê in vers 7 van Psalm 119
het die psalmdichter een gretige stem as hy sê, ek prijs u met een oprechte hart terwijl ek u rechtvaardige beslissings bestudeer. Wanneer jy en ek sy wijse besluite waarneem raak sien, kom ons verwag dat ons in ons siel sal uitbars in lof. Dan in vers 8, die laaste impak, bly die psalmdichter na God smag, al verdien hy God nie. So kom ons sê hierdie gebed saam met hom, wat hy in psalm 8 kom bid, moet nie my heeltemal verlaat nie. Heere God moet my nie heeltemal verlaat nie, en daarin herken ons dat God sy antwoord gekom het op hierdie desperate vraag. Toe die Heere Jezus gesê het, my God, waarom het u my verlaat? Wanneer ons vanoggend bid, kom ons vra die Heere om ons te help, om ons fokus op hom te ontwikkel. Kom ons vra die Heere om ons fokus na hom in gehoorsaamheid te verander. En kom ons druk ons behoefte uit om te leer en sy redding te ontvang. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God, ons Hemel Vader, Heere, ons wil vanoggend ons gebed begin deur soos die psalmdichter te sê, moet nie my heeltemal te verlaat nie, maar dan daarmee saam dankie te sê dat Heere Jezus deur u werk ons nooit van God verlaat sal word nie. Heilige Gees, kom en leer ons om ons drange na God te ontwikkel, nie na wereldse dinge, wereldse begeertes en wereldse behoeftes nie, maar na God, leer ons om in gehoorsaamheid te leef. Gee aan ons die behoefte aan leer oor u. Gee aan ons die behoefte om ons redding te verstaan en dit ook aan ander te deel. Seën ons in hierdie dag, in Jesus naam. Amen. Kom ons sing volgens saam skrifbrimming 3-1, verse 1 tot 3.
Mag elkeen een geseënde dag beleef. Sondagochtend om 9:00 het ons laatste preek in die reeks oor leef vreesloos. En ek nooi allemaal uit om samen met ons ook die dienst bij te woon en die nie ver is in te skakel. Geseënde dag, tot ons mekaar sondagochtend neer weer sien.